Goeiemôre, dit is Dinsdag die 8ste April. Vanoggend luister ons saam Psalm 91 vers 4 tot 6. Hier skryf die psalmdigter verder oor die Here. Hy beskud jou onder sy vleuels en is vir jou 'n veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir gevaar in die nag of vir aanvalle oordag, vir pes wat in die donker toeslaan of vir siekte wat helder oordag verwoesting saai. Die psalmdigter sê hier dat wanneer ons by die Here skuil, dan hoef ons nie bang te wees nie. Dan hoef vrees nie ons lewens te regeer nie. Nie in die dag nie, nie in die nag nie. Dit is so, ons is in die dag waarskynlik minder bang as wat ons in die nag is. Aande, as dit donker is en jy nie kan sien nie, dan is 'n ou bekommerd oor alles wat om jou aangaan en oor vreemde geluide. Maar soms kan die dag ons ook oorweldig, wanneer ons baie mense kan sien en al die chaos wat daar eintlik in die wêreld is. Die psalmdigter sê, wees in alles rustig. Want God beskerm jou onder sy vlerke, onder sy vleuels. Hy is 'n veilige skuilplek. Van alle kante af is jy beskerm. Beteken dit ons gaan nooit siek word nie? Nee, ons gaan nie. Beteken dit ons gaan nooit seer kry nie? Mense gaan nie vir ons lelik wees nie. Dit gaan met ons in ons lewe gebeur, maar ons kan weet, God is by ons en hy hou ons vas, hy gee vir ons krag, hy beskerm ons, hy dra ons. Hemelse Vader, as ons baie keer rondom ons kyk, is die wêreld wild en de mekaar. Baie keer oorweldig ons eie lewe ons, baie keer word ons lam gelê deur vrees, misdaad, geweld, onreg, Here, korrupsie, siekte, dood, soveel goed wat seer maak, bang maak, bekommerd maak. Mag ons in vrede leef. Vrede wat, soos die Nuwe Testament sê, alle verstand te bowe gaan, omdat dit van U kom. Here, vrede omdat ons weet, U wat die Almagtige is by ons. U dra ons en beskerm ons en hou ons vas. Here, gee vir ons krag en wysheid, gee vir ons genade, bo alles gee vir ons daardie hoop op 'n ewige lewe saam met U. Dankie dat ons as gemeente kan saam bid vir mekaar. Here, kan saam bid vir hulle wat nog nie deel is van U koninkryk. Mag U woord uitgaan en met krag ook mense oortuig. Ons bid vir ons wêreld, vir ons land, vir ons regerders. Here, mag ons in vrede lewe. In Jesus se naam.